Remoon SA is een maatschappij, is een Chinese maatschappij. Ons het die maatschappij so 6 jaar terug, december is al 6 jaar oud. Ons het die maatschappij gestig. Ons help maar die boeren met al hulle pakhuis benodigdhede. Probeer om vir hulle dit meer productief te maken, een beetje meer sinvol te maken en help hulle met al hulle dinge wat hulle mee sukkel in die pakhuis. As 'n boer in 'n bel en sê hoor jy, ek het 'n bietjie paar pakhuis vra en goed, dan sal ons nou sy plaas toe gaan. Ons sal sy heeltemal sy hele kriteria kry. Wat se vrugte het hy, watter vrugte wil hy verpak, watter tydperk van die jaar, sodat ons vir hom die regte antwoorde kan gee. Hoe groot sy pakhuis moet wees, hoeveel tonne maat gaan hy in 'n dag wil doen en 'n uur wil doen. Ons kan die vrugte van die boord af kan ons dit ontvang. Ons kan dit vir hom was. Ons kan waks opsit in die citrusbedrijf sit hulle waks op. Dan kan ons dit droog maak. Ons kamera sorteer dit en dan is dit eenvormigheid in die boks. Dan moet jy dit daar pak, ja. Ons het hoogspoed kamera tegnologie wat dan nou jou diameter, jou kleur van die vrug, al die merke, hy kan vorm sien. So daar is 'n klomp verskillende goed wat ons vir die boer kan wys op die vrugte en waarmee ons hom kan help. Dat jy bietjie meer eenvormigheid het in jou bokste wat jy vir jou kliënte stuur. Het sy dit nou oorsee is in die buiteland of lokale mark. So daar is maar 'n klomp verskillende goed. Ons kyk maar na wat die boer se benodigdhede is en dan help ons hom daarmee. Ons hoofkantoor is in Zanine in die Limpopo. Ons het meeste van ons mense is maar daar, maar ons het ook 'n kantoor nou in die Weskaap oopgemaak in Citrusdal wat ons ook mense van daar af diens. Vir ons is dit belangrik om vinnig by die boer uit te kom en hom te kan help met al sy benodigdhede en as hy miskien 'n fout in sy pakhuis het, dat hy dit so vinnig as moontlik kan uitsorteer. So as mense met ons in kontak wil kom, kan jy maar op Facebook gaan. Meeste van die mense het maar Facebook. Kan maar vir ons daar kry al ons kontak details, ons websites, ons e-posadresse, alles is daarop. So ja, dis maar waar die mense ons kan in die hande kry.